Ons het hierdie week bietjie vir Brain Tribe hier by ons gehad. Hulle het vir ons bietjie meer kom leer om hoe om met ons emosies om te gaan en vir die kleintjies karaktertjies voorgestel en gesê hoe werk die brein en watter deel van die brein beheer watter emosie en dit was sommer baie opwindend. Ons het ons liedjies saam met hulle gesing en dit was sommer regtig 'n lekker program om met die kinders te doen en selfs in die klasse wanneer kinders dalk emosionele uitdagings het en hulle dalk 'n uitbarsting het, dan het ons nou 'n instrument waarmee ons hulle kan weer tot orde of rustigheid bring. Ons vra vir hulle, is dit wagter wat nou so blaf? En dan kom ons regtig tot die kleintjies, dring ons tot hulle deur en ons almal voel sommer net rustiger. So 'n Brain Tribe beteken vir ons regtig baie. Dit is vir ons so lekker om net 'n ander spasie te skep waar ons hierdie kleintjies kan heenvat en dat hulle net self verstaan hoekom hulle op sekere maniere reageer. So baie dankie, ons geniet Brain Tribe en ons gaan voluit met hulle. Ja, vir my persoonlik het dit ook gewys dat hierdie karaktertjies en hierdie diertjies is nie net vir kinders nie. Dit het ook 'n groot invloed op ons groot mense en ja, baie van ons het partykeer nodig om net bietjie daai stop, dink en dan eers doen te implementeer. Mense is so geneig om te oorreageer of vinnig te reageer en ja, dit het vir ons baie beteken, ook vir ons personeel, om sommer net 'n bietjie weer te gaan nadink en te dink, wat kan ek doen en hoe kan ek myself reguleer in sekere omstandighede? Ek sal regtig Brain Tribe aanbeveel vir skole en vir mense wat baie met kinders werk, terapeute, en net om hulle te help, om die kinders te help om hulle self te verstaan en hulle emosies te verstaan. So dit is regtig waar 'n oulike program om te implementeer en deel van jou skool of jou omgewing te maak.